Hallo maatjies, dit is storytijd. Jy gaan gauw weer een story lees van Rudy se wens. Rudy is baie ongelukkig waar hy in een boom sit en top. Ek lyk net 'n tak met 'n krulstaartjie, dink hy vies. So bruin en vaal dat niemand my eens raak sien nie. Net somtijds kry ek het reg om ander kleure aan te trek. Hoe werk dit dan toch? Ek wil nie meer 'n verkleermannetjie wees nie. Ek wil net 'n kleermannetjie wees. Rooi Rudy sal ek myself dan noem. Rooi is toch so mooi. Rudy bly in 'n wonderwoud saam met sy mama en papa, 'n reenwoud wat skitter met drippende blare en wemel van springende, swaaiende en die allersnaakste gediertekies. Kom ons wys gaan vir julle. Hierso is Rudy. Hierso is die towerwoud waar hy bly. En hierso is Wouter die Kabouter. Ons gaan nou lees van Wouter die Kabouter. Goed, kom ons kyk wat gebeur. Daar bestaan 'n legende dat iewers in die wonderwoud 'n towerdwergie woon, en as jy hom kan vind, sal hy jou wense waar maak. Maar om hom te vind, moet jy baie dapper wees en mooi kan luister vir die fluisterstemme van die woud. Rudy het besluit, hy gaan vir Wouter die Kabouter gaan soek, want hy wil graag rooi wees, hy wil rooi Rudy wees, en hy wil nie 'n lang taai tong hê nie, maar hy wil 'n kort tongetjie. Rudy vertel vir sy mama en papa van sy idee. Rudy se papa is baie kwaad en sy mama huil trane wat so stroompies uit haar oogies loop. Maar Rudy besluit, hy gee nie om nie, hy gaan nog steeds vir Wouter die Kabouter gaan soek. Rudy beweeg teen 'n slakkepas deur die woud en na 'n paar dae is al sy kossies op en hy is baie moeg. En hy kon nog een gediertekie kry wat hom kom help om vir Wouter die Kabouter te vind nie. Sy gogoetjies is al op, maar hy is so moeg dat wanneer hy sy tong uitskiet, hy misskiet en hy kry niks gevang nie, niks kossies gevang nie. Volgende oggend besluit hy, vandag is die dag. Hy neem die naaste blaar aan hom en vat 'n slukkie koel water en vee sommer sy gesiggie skoon. Toe hoor hy, sst, sst, kaplaks, hierdie keer val Rudy uit die boom. Sy oogies draai om en sy hartjie klop so, toef, toef, toef. Wat het hy gehoor? Hy luister weer, sst, sst, Wouter, slaap nog, Elfie, en jy weet wat gebeur as ons wakker maak? Toe sien hy vir Elfie, kom ek by sy gaf julle. Daar is Elfie. En Elfie was amper op pad om vir Wouter die Kabouter wakker te maak. En daar is rooi Rudy soos wat hy wil lyk. So daar is die Elfie wat vir Wouter die Kabouter wakker gemaak het. En daar is rooi Rudy. Goed. Wie waar wat? Waar Rudy op die blare vloer van die woud lê, kan hy nog nie glo wat hy sien nie. Sommige hier skuins voor hom, vee 'n nikkerige kabouter met sy vuisies, sy oogies uit, die slaapies uit sy oogies uit. Wie durf dit om self te fluister as ek slaap? 'N Klein Elfie bewe in sy pinskoentjies en voor hy nog iets gaan sê, verander hy voor Rudy se oogies in 'n swart kriek, wat voor hy nog kan sê kriek, op Rudy se lang taai tong beland. O, Gonna, wat gaan ek nou doen? Dink Rudy bang. Nou sit die kriek op sy tong. Skielik begin Wouter die Kabouter lag. En hy lag en hy lag en hy lag. Rudy, omdat jy my so lekker laat lag het, kan ek vir jou een wens gee, sê hy. Rudy is so gelukkig. Hy sê, Wouter die Kabouter, ek het net een wens. Ek wil rooi Rudy wees. En ek wil nie hierdie lang taai tong hê nie. Ek wil 'n kort tongetjie hê. Nou goed, sê Wouter die Kabouter. Dan ek sal jou wens vir jou laat waar word, maar dan moet jy weggaan en skoor, so net wil slaap. So begin rooi Rudy terug op pad huis toe stap. Maar dit vat baie lank. Ek moes vir vlerke gewens het, sê hy. Dan was ek sommer vinnig by die huis. Teen donker is Rudy baie honger en baie dors, en hy begin rondkyk vir 'n plekkie om te slaap. Lekker ingewikkeld in 'n boom sit Rudy nou en wag vir een of ander goggehappie. Maar raai wat? Hy is nou rooi Rudy, en al die goggas kan hom sien, so niemand kom naby hom nie, want hy is nie gekamoufleer nie. Hy het ook nie meer 'n lang taai tong nie, hy het 'n kort tongetjie. So hy kan niks eet nie. Sy oogies wil net toeval toe hoor hy stemme. Hy kyk verskrik om en
sien twee boomslange, een eentje bokant hom. Sien jy wat ek sien? Vra die een boomslang vir die ander. Daardie verkleerde mannetjie probeer homself nie eers vir ons wegsteek nie. Wat 'n maklike prooi. Kaplaks, Rudy val alweer uit die boom uit. Maar hierdie keer het dit sy lewe gered. Ek moes na mamma en pappa geluister het, sê hy. Ek moes maar eintlik net bruin gebly het. Want nou dat ek rooi is, kan ek niks vang om te eet nie. En ek kan maklik gevang word. En iemand anders se prooi wees. O, ek wens ek het nooit gewens nie, sê Rudy. Rudy word wakker, my seentjie, jy droom. Papa het net betyds gekeer dat Rudy nie kan plaks uit die boom geval het nie. Rudy word wakker. O, hy het net gedroom. Hy kyk na sy lyf en hy sien, hy is weer gewone verkleermannetjie. Iewers in die wonderwoud glimlag 'n towertoertjie skalks. Dis hy, kom ek by steef vir die prentjies. Daar is Rudy. Daar is die towerwoud waar hy bly. Daar is Wouter die kabouter. Sy, hier is die elfie. So wat ek vir daar doen. Hier is die elfie, wat vir Wouter die kabouter wakker gemaak het. En daar is Rudy toe hy rooi was. Maar gelukkig was dit alles net droom. Oké, maatjies, ek gaan julle nou weer sien. Bye!